Hallo, ek is Ronel Besuidenhout. Jy luister na 'n voorlesing van 40 dae van oorwinning. Vandag is die 31ste dag en ons praat oor oorwinning oor ou wonde. In Psalm 34 vers 19 staan daar: Die Here is naby die gebrokenes. Hy help die moedeloses. Ons probeer dikwels ons gebrokenheid wegsteek agter 'n glimlag of 'n besige skedule, asof letsels 'n teken van 'n nederlaag is. Oorwinning is nie die heelmaak van die verlede nie, maar die vind van God in die skerwe. By die kruis sien ons 'n God wat nie van 'n afstand dophou nie, maar fisies by ons pyn betrokke is. Jesus oorwin nie die wêreld deur sy wonde te vermy nie, maar deur dit te dra en te wys. Lydingstyd leer ons, ware oorwinning is nie om weer soos nuut te wees nie, maar om te ontdek dat God se lig die helderste deur ons krake skyn. Sy nabyheid is nie 'n pleister nie, dit is 'n manier van nuut wees. Daarom bid ek graag vir jou, Here, my hart dra seer wat ek nie self kan heelmaak nie. Dankie dat U nie skrik vir my broosheid nie. Help my ophou om te veg om myself heel te kry. Ek kies vandag om U nabyheid te rus. Laat U lig deur my krake skyn. Verander my pyn in 'n plek vir U teenwoordigheid. Leer my om sag te wees met myself, soos U sag is met my. Amen. Ek praat môre weer met jou en dan praat ons oor die oorwinning oor die gevoel van sinloosheid.